Dis amper somer en tyd om fiks te word. Wel, ek vind dis altyd die beste om te mik na 'n spesifieke doelwit. So ek praat vandag met Marie van Run Walk for Life oor die Vital Pretloop. Ja, dis 'n uitstekende wedloop om aan deel te neem vir die hele gesin. 'n Mens kan uitkom op hierdie pragtige landgoed van Lourensfort en kom deelneem op die dag. Daar's verskeie aktiwiteite vanaf 4 km wedloop tot by 'n 21 km wedloop vir die ouens wat 'n bietjie meer 'n uitdaging wil aandurf. Mense spot soms met 'n pretdraf. Is daar enige pret daarin? Natuurlik is daar pret daarin. 'n Mens kan dit doen volgens jou eie pas. Jy kan jou hele familie saambring. Die 4 km kan vanaf kindertjies van 7, 8 jaar oud gedoen word en natuurlik die gesin kan na die tyd klaarmaak as 'n spannetjie en deelneem aan die feestelike aktiwiteite by die eindpunt. Nou daar's 'n halfmaratonroete ook. Is dit baie moeilik? Die 21, kom ons sê dit is uitdagend, maar die eerste 3 km gaan die ouens 'n bietjie werk. Daarna hardloop hulle op die relief op hierdie plaas, 'n pragtige uitsig oor die Helderberg kom en van daar af 'n bietjie deur die woud. Dis pragtig, dis alles op jeep track, soos ons dit sal noem. En van daar af is die ouens op verby hierdie dam, dis 'n pragtige area waar die ouens verbykom en dan van daar af waar daar nog 'n dam is waar die ouens 'n baie interessante vonkeltjie kan geniet. En dan van daar af is die laaste 6-7 km is afdraande en heerlike grondpad waar die ouens so 'n bietjie hulle voete kan neersit en kan vinniger hardloop. So as jy nou jou familie saambring, wat kan hulle doen terwyl jy draf? By die eindpunt is daar 'n heerlike feestelike atmosfeer, want dis die maandelikse plaasmark met aktiwiteite en net die omgewing, die pragtige omgewing geniet en gesellig verkeer terwyl daar plaaslike kunstenaars ook optree. So as ek wil deelneem, waar kry ek meer inligting? Daar is pamflette beskikbaar by al die sportwinkels, die plaaslike sportwinkels in die Wes-Kaap. Ook by atletiekklubs is daar heelwat inligting beskikbaar en dan natuurlik op die webtuiste www.vitalrun kan persone ook al die inligting kry en natuurlik ook inskryf vir hierdie wedloop.